Welkom by hierdie les oor die keuse van die korrekte datatipes in SQL Server. In hierdie video sal ons ondersoek waarom die keuse van die regte datatipe so 'n belangrike deel van databasesontwerp is. Van die versekering van data-integriteit en die verbetering van werkverrigting tot die optimalisering van berging en die vermindering van foute tydens die bestuur en herwinning van data. Die doel van datatipes is om die soort data te definieer wat elke veld in 'n database kan stoor, soos getalle, teks of datums, om te verseker dat data akkuraat en konsekwent bly oor die hele database. Kom ons kyk na 'n paar algemene SQL Server datatipes en hoe hulle in databasesontwerp gebruik word. Die int of begin datatipe word gebruik vir die stoor van heelgetalle, soos 'n student of ouderdom, byvoorbeeld, ouderdom int. Die varchar datatipe word gebruik vir teks met veranderlike lengte, wat dit ideaal maak vir die berging van name of adresse, byvoorbeeld, studentname varchar 100. Die date of datetime datatipe word gebruik om datum en tydwaardes te stoor, soos inskrywings of registrasiedatums, byvoorbeeld, enrollment date date. Die decimal plus datatipe word gebruik vir die stoor van presiese numeriese waardes, wat veral nuttig is in finansiële of berekende data, byvoorbeeld, kursief decimal 10,2. Die voordele van die gebruik van korrekte datatipes sluit in verbeterde werkverrigting, aangesien navraag vinniger loop wanneer berging en indeksering behoorlik geoptimaliseer is. Dit lei ook tot verminderde stoorvereistes, aangesien kleiner en meer doeltreffende datatipes waardevolle ruimte bespaar. Daarbenewens handhaaf hulle data-integriteit deur te verseker dat slegs geldige data gestoor kan word, byvoorbeeld, deur te verhoed dat letters in numeriese velde ingevoer word. Laastens maak hulle validering makliker deur dataformaat konsekwentheid direk op databasisvlak af te dwing. En dit bring ons by die einde van ons sessie oor die keuse van die korrekte datatipes in SQL Server. Onthou, die regte datatipe stoor nie net inligting nie, dit beskerm akkuraatheid, verbeter doeltreffendheid en verseker dat jou databasis glad verloop en effektief skaal. Dankie vir die kyk en sluit gerus by ons aan vir meer insigte oor die bou van robuuste, hoogs presterende databasisse.